Hi, ek is Andre Mouton. Steven Smith is my geestelike pa, my dad. Die woord het beginsels. En dit gaan nie net oor finansies nie, dit gaan nie net oor gesondheid nie, dit gaan nie net oor verhoudings nie. Die woord is omvattend. En mense wil ongelukkig nie altyd weet dat die woord gaan baie oor geld. Jesus het baie gepraat oor geld en daar's beginsels wat God het wat geld na jou toe kan kom. En die issue is, as jy nie geld het nie, kan jy gee nie. Jy kan net gee wat jy het. En as jy nie het nie, kan jy nie gee nie. En ongelukkig die wêreld draai om geld. Maar soos die woord sê, dis die liefde vir geld wat verkeerd is. Dis die ewel. Geld is nie ewel nie. As jy nie het nie, kan jy nie gee nie. En ek moedig julle regtig aan, doen hierdie kursus. Dit breek God se woord oop aangaande finansies. Wat om te doen, wat om nie te doen nie, hoe om dit te werk, hoe om nie daarmee te werk nie. En dis fenomenaal. I mean, as ek hierdie beginsels jare terug in my lewe gehad het, was ek nou op 'n heeltemal ander plek gewees. Maar die beginsels het nuwe goed aan my oopgebreek, nuwe goed aan my openbaar. En dit is net fenomenaal. En ek prys die Here daarvoor. Ek sê dankie vir Dad om wat dit vir my gewys het. En dit gaan regtig 'n groot verskil maak in julle lewens. Bless julle hiermee.